Dis nou 1/8. Die vraag is 1/8 van 728. Kom ons kyk nou net gou-gou. Wat het jy gedoen? Merk net vir my die fout. Ek sal nou terugkom. Nee, kyk. Nee, ek sien dit klaar. Daai moet Jy moet hom maar opsoek. Dis nie 'n fout nie. Jy moet hom maar opsoek. Ek's nou besig. Okay. Ek gaan nou net gou wys wat jy sê toe. 728 op 100 maal 1 op 8. Stem jy met my saam dat dit 728 op 100 is nie gelyk aan 728 nie? Jep. Okay, so vertel gou vir my, wat moet jy doen? Wat moes jy gedoen het? Ek moes sê 728 op 1 maal met 1 op 8. 728 op 1 maal met 1 op 8. En dit word dan mos nou op die ou einde 728 gedeel deur 8, nê? Daar is my. En wanneer jy hierdie lang deelsom doen, dan gaan jy uitkom 9 maal 8 is 72 en 8 gaan in 8 in 1 keer. En daar is jou antwoord. Dis. Hou dit eenvoudig en vra die heeltyd vir jouself. Daai ding, hy staan nie op 100 nie. Van beteken maal. Ok, kom ons kyk gou na daai een ook. Kom ons kyk gou na daai een. Daai een sê 12 op 40 as 'n persentasie. Wat is die heel eerste ding wat jy moet weet as jy die woord persentasie hoor? Is altyd uit 100. Is altyd uit 100, nê? Yep. So, wat op 100, kom ons sê, is gelyk aan 12 op 40. Sien jy waar ek wil weet, 12 uit 40, 12 op 40 is gelyk aan wat op 100. Hierdie vergelyking gaan vir jou help om uit te figure hoe om hierdie som te doen. Dit is jou standaard resep vir persentasie. As jy die waarde gegee word, wat op 100 is gelyk aan dit wat jy gegee is. Nou goed, hierdie kan ons nou maklik oplos. Ons kan kruismaal. Ons kan sê, dit is mos nou 40x, né, is gelyk aan 1200. En nou, wat moet ek nou doen om x uit te werk? Sê my gou. Nou moet ek so moet ek hom oor die x alleen kry. Yes. So nou moet ek hom minus met deel. Nie minus nie. Deel. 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 So dit word dan dit gedeel deur dit. Kyk gou, as ek jou kan wys. Daai stuk 40, daar staan mos maal x is gelyk aan dit. En die inverse van maal is deel. So, as ek 40x het, moet ek deel deur 40 en dan het ek hierdie kant dieselfde in. Dan kanselleer daai twee uit en dan kry ek daar. En nou is dit 'n baie maklike deelsom om te doen. X is daarom, ek trek daai 0 dood, ek trek daai 0 dood. 120 gedeel deur 4 is 30. X is 30. Ek kry 29. Ek weet nie hoe jy 29 gekry, die vet weet. Kan jy vir my sê hoe het jy 29 gekry? Ek het daai gedoen, ek het 12 gemaal. Okay, maar goed. Ek het geminus met 12 met Kom ons kyk net gou-gou. Ek wil gou jou nou afneem wat jy gedoen het, nê? Dan kyk ons gou wat het jy verkeerd gedoen. Is hy nou duidelik? Kom ons sê use photo. Yes, hy is heeltemal duidelik genoeg. Ons kan hom, ons wil net hierdie stukkie vat. Apply. Yes, daar sy. Dan. Right, kom ons kyk. Jy het gesê jy kan dit nie maal met 100 op 1 nie. Jou fout was, nê? Nee? Kom ons kyk wat is jou fout? Jy kan nie dit maal met mekaar nie. As 'n persentasie beteken, so daar moes jy gesê het, né? Jy moes daar gesê het is gelyk aan wat op 100. OK, maar ek weet nog steeds nie hoe het jy by 29 uitgekom nie. Want hier het jy sommer nog 'n ander ding verkeerd gedoen. Wat is 40 maal 100? Dis 4 en 1, 2, 3 nulle. Nee, jy sê 41.000. Oh my jene, nee kyk, daar's 'n girl wat jou tor laat afval het. Daar op daai Sannieshof trip, nê? Dit was net nie goed nie. En nou kry jy 12, oei, en 12 gaan daar een keer en dan kan jy nog steeds nie 29 kry nie. Dan kry jy nog steeds 1 op, wat is 4000 gedeel deur 12? 12 gaan in 40 in 9 something, 900 en something keer, né? OK, maar jy, ja, ek dink toe ek hier uitkom, was hier niks, ek kon niks doortrek, toe add ek sommer nulle in. Toe sit jy sommer nulle aan, lekker magic. Maar jou grootste fout is al hier, né? Daar was al jou grootste fout. Ja. Alright. So dit gaan wees 25x. Nee, nie 25 nie, 45x. Maar is gelyk aan 1600. 1600. En dan? En nou moet ons x alleen kry. Yes. So ons gaan nou 45 deel met 1600. Nee, andersom. Ons gaan 1600 deel deur 45. Ja, gee my gou 'n sakrekenaar asseblief. Ek gaan hierdie som met my kop uit doen nou nie. Ons gaan nou vinnig werk. So ons gaan sê 1600 gedeel deur 45 en ons gaan hom afrond. Dus x, kyk nou wat doen ek. Ai. Dus x is gelyk aan 35,56. En dit is afgerond. Het jy dit? Jep. Onthou hierdie stappie. Dis die maklikste manier om 'n breuk na 'n persentasie toe te vat. OK. Got it? Jep. Moenie weer daai lawwe goed doen nie.